Hierdie week kyk Pasala na kuns van 'n ander kleur. Ons proe 'n sjokolademeester van Pretoria se besonderse kunswerke. Ons sien hoe kuns uit sand verrys, saam met Rion Zef, 'n sandbeeldhouer. En dan toer ons deur Soutrivier se buitelug straatgalery, waar meer as 140 mure met 'n graffiti spuitkannetjie betekenis en lewe kry. Dit lyk cool. Pasala, Woensdag 7:30 op SABC 2.